Kam Schiller was genoeg gegaan. Nogie Want was ek het kyk. in nee, ek het nog 'n waarskynlikheid hê. Okay, kom ons kyk net gou waar dit gaan. Speel so 'n bietjie rond. Ek haat hierdie wiske. Ons moet eintlik volgende week begin daarmee. Het jy nou begin daarmee, Elyn? Nee meneer. Ek het beplan om om maandag te begin daarmee. OK. Maar wil jy nog wag dan vir volgende week nie? Ja meneer. Ons kan deur finansiële wiskunde ook werk aangesien ja, Arno dit. Ja, want Anne Meisie is nie hier vandag nie. En sy weet nou dat ons 3 September gaan begin met waarskynlikheid. Ons gaan haar bootjie raak as ons nou nie doen nie. Verstaan jy? Ja, is reg so meneer. OK, maar finansiële wiskunde is makliker. Ja, dit is baie makliker. Vir 'n Vrydag. OK, right. Kom ons kyk wat jy moet kan doen by finansiële wiskunde. Right, ek kan dit so met 'n skop uit doen. Finansiële wiskunde. OK, in graad 11 moet jy die volgende kan doen. Jy moet van nominale koerse, of kom sê effektiewe koerse na nominaal. Jy moet van 'n effektiewe koers na 'n nominale koers kan skuif en terug. Dit is nuut vir jou, jy weet nie wat dit is. OK, so dis nuut en dis kind of de mekaar, maar ek gaan dit vir jou verduidelik. Dan moet jy saamgestelde rente en enkelvoudige rente kan doen. Maar dit kan jy klaar. En hier kom 'n maandelikse samestelling by en so voorts. Het julle werk met maandelikse samestelling laas jaar gewerk? Nee. Ons het 'n finansiële wiskunde gedoen laas jaar nie. Ah, that's interesting. Dan moet ons huurkoop kan doen. En wisselkoers. So Arno, jy is 100% seker dis deel van jou salaris hierdie jaar. Ja, om ek het mos laas kwartaal dik keer blad gehad wat ek leer my toetse. Ek het mos die blad gehad met my kwartaal 3. So. Ja. Dit is so ek het laas kwartaal die kwartaal se werk ook gedoen. Okay. So ek het ja. Ons gaan gou saamgestel enkelvoudige rente eers doen en dan gaan ons werk met effektiewe nominale koerse. Anders gaan jy dit verstaan nie omdat jy nou laas jaar nie wiskunde gehad het nie. Okay, kom ons kyk gou na die volgende opsie. Saamgestelde rente. Ons werk eers hiermee. Wat is saamgestelde rente? Dit is rente op rente. So as jy nou geld bank toe vat, sê jy vat 'n R10.000 bank toe, nou, dan gaan jy agterkom, in die eerste jaar kry jy 'n klein bietjie rente, of in die eerste maand, hang af hoe dit bereken. En daarna plus hulle daai rente by. So sê nou maar, ek vat R10.000 na die bank toe, en my eerste rente wat ek verdien is R500. Kom ons verstel dit net. Dan is my nuwe bedrag in die bank R10.500. Dan bereken hulle rente op daai R10.500 en nie meer R10.000 nie. So my rente wat dalk bykom is nie R500 nie, maar sê nou maar R530. En dan is my nuwe bedrag R11.030 en dan word my rente op die R11.030 plus. So dan plus meer as R530, dit word dalk R560 en so gaan dit aan. Die rente stel saam. Terwyl enkelvoudige rente is nie so nie. Enkelvoudige rente word net op een bedrag uitgewerk, one shot. OK. Daar's 'n formule. En die formule lyk so. A is gelyk aan P hakkie 1 plus I tot die mag N. Of jy kan gebruik A is gelyk aan P hakkie 1 plus R op 100 tot die mag N. Want I is net R op 100 of jou rentekoers gedeel deur 100. Nou, gebruik ons gegraai formule. Sê nou maar, ons belê is om geld in die bank te sit, R20.000 vir 4 jaar teen 9% per jaar. Wat is my balans? Dit is 'n basic sommetjie. Kom ons kyk hoe doen ons. So jy gaan nou R20.000 in die bank sit, jy het vir jaar, toe gee jou oom vir jou R20.000, dis 'n verjaarsdagpresent, en nou gaan jy dit bank toe vat, en jy gaan besluit, ek gaan dit nou 4 jaar daar los. En die bank gee vir my 9% per jaar. En dan na 4 jaar, ek wil nou al weet, hoeveel geld gaan ek oor 4 jaar hê, as alles dieselfde bly?
Ok, dan sê ek A is gelijk aan P hakkie 1 plus R op 100 tot die mag 1. Nou, A staan vir accrued, dis jou eindbedrag. Onthou jy dit? Of kan jy nie meer onthou nie? P is principal of jou beginbedrag. R is jou koers of jou rentekoers. En N is samenstellings. Jy kan denken aan hoeveel somme gaan jy maak. N was altyd jare gewees, toe ons vroeger met financiële wiskunde gewerk het, maar toe het jy nog die verskillende samenstellings gehad. Ek gaan nou vir jou wys hoe lyk verskillende samenstellings. So kom ons doen net gou hierdie sommetjie. Ek wil weet hoeveel ek aan die einde van my tyd in die bank het, en my beginbedrag is R20,000. En ek gaan dit in die bank sit vir 9% vir 4 jaar. En dan sit ek in my calculator. Ek ga daar in. Moet ek dit in. En jy het R28,231.63. Is dit fijn? Dit is makkelijk, ne? Elijn en Arne. Ja. Dis awesome makkelijk. Ok, nou wil ek die selfe som net anders vir jou wys. Want ek wil vir jou wys om met verskillende samenstellings te werk. Ok, ons gaan nou weer die selfe doen. Ons gaan nou weer R20,000 belê. Ons belê R20,000. Ons probeer dit net gou beter skryf. R20,000 vir 4 jaar teen 9%, kyk nou mooi, per jaar, maandelik saamgestel. Nou, in die eerste som, het ek sommetjie gedoen, en ek het vir jou 9% se rente elke jaar bygesit. So, in jaar 1 sit ek 9% by, in jaar 2 sit ek nog 9% op die nuwe bedrag by, en nog, nee, so gaan ek aan. Maar nou wil ek vir jou elke maand rente bysit. Ok, nou kan ek die 9% per maand bysit. Ek moet nog steeds 9% per jaar bysit. So die rente wat ek nou vir jou gaan bysit is 9% gedeeld door 12, om die maandelikse rente uit te werk. Nou laat my sommetjie so. Dis nog steeds A is gelijk aan P hakkie 1 plus R op 100 tot die mag 1. Jy begin nog steeds met R20,000. My rentekoers R is nou 9. Nou betekenis doen het so, 9 gedeeld door 12 op 100. Want ek het 9% per jaar, maar nou moet ek 'n maandelikse koers uitwerk. Nou is het 9 gedeeld door 12 op 100, tot die mag 1. Nou kyk nou mooi, 1 is die aantal somme wat ek te gaan doen. Ek gaan nou vir 4 jaar lang elke maand een som doen, so is 4 maal 12. As jy hierdie formule gebruik, A is gelijk aan P, hakkie 1 plus I tot die mag 1, is die selfe ding, dan het die formule net so gelijk, 20,000, 1 plus, nou I is R op 100, so I is 0,09 op 12, want dit is, ja, dit is net een ander waarde, I is net, jy vat nie die 100, die R en deel het klaar met 100, soos jy hier R, I met 100 gaan deel, doen jy het eerste, en dan deel het met 12, en dan sluit ek die hakkie, en dan is het 4 maal 12. Ek gou daar in 'n calculator in, enig een van die twee somme, 20,000, jy gaan nou een klein bykie meer geld in die bank hee, omdat jy maandelikse samenstelling doen. Oh, wow. Ok, ek oefen nog met my calculator. Ek kry 28,628. 28,628 rand en 11 cent. Klein bykie meer. So amper R400 meer. Weet jy dit, Elijn? Ja, meneer. Is het weird? Of is het gemakkelijk? Nee, meneer. Oké, okay, ek het gewee hierna kyk. So as ek nou vir jou 9% per jaar maandelik saamgestel gegeet, dan kon jy die hakkie gedeelte enige op die volle manier gedoen. Ek het gesê 1 plus 9 gedeeld door 100 op 12,
Of jy kon gesê 1 plus 9 gedeel deur 12 op 100, of jy kan gesê 1 plus, ek gaan 9 met 12 en 100 deel, so ek deel het ons met 1200. Al die goed is precies diezelfde. Ek gebruik gewoonlik teene. Want ek is te lui om 9 met 100 in my kop te deel. Dan deel ek het om, ek is te lui om u uit te werk. Dan laat ek die calculator u uitwerk, die 9 met 100 te deel. Oké, okay, nou gaan ons gauw. Ons werk net met saamgestelde rente nou, vir nou. Oké, okay, so, ek wil weet, hoeveel rand moet ons vandag belê of spaar om 50.000 rand oor, kom ons sê, Jesus, kan jy sien is 50.000? Ons probeer het geweer. Om 50.000 oor, kom ons sê, 6 jaar te heen, die bank gee, kom ons sê, 8% per jaar kwartaalliks saamgestel. Kwartaalliks saamgestel. Right, ons kyk net gauw, dis per jaar kwartaalliks saamgestel, so dis saamgestelde rente, so ek gebruik hierdie formule, 1 plus R op 100, tot die mag 1. Ok, ek wil weet hoeveel geld ek vandag moet belê, dis P, dis vandag, principal is nou, en ek wil 50.000 aan die einde hê. 50.000 is my krude bedrag. 1 plus, dan my koers, is 8 gedeeld door 100, en hoeveel kwartaal is daar in een jaar? Wel, dat is 4 kwartale. So ek gaan my percentage 4 keer minder maak. So ek deel eindelijk 8 met 4. 8% per jaar is 2% per kwartaal. Vang julle dit? So jy kan geskryf het, 8 gedeeld door 4, om het percent op 100 te sit, of jy kan gesê het, I is 0,08, en ek sit het op 4, of ek kon dadelijk net 8 met 100 gedeel het en dit op 4 gesit het. En dan, hoeveel samenstellings is daar in 6 jaar, as ek elke kwartaal een sommetje moet doen? Daar is 6, 4 kwartaal in jaar, so 6 maal 4. En dan tik ek gauw net die groen gedeelte in, en dan deel ek 50.000 met my answer. Doen het gauw. En ek krijg 1,608 iets, en ek gaan net 50.000 met my antwoord deel. En dan sien ek, dat ek nou bank toe, 31.000 en 86 rand en 7 cent moet vat. Kijk of jy dit krijg. Praat met my. Ja, met Rieselle. Elijn. Ja, meneer. Oké, okay, ja, goed. Meneer. Nou moet ons die laaste ding doen by saamgestelde rente sommetjie. Jy moet R kan uitwerk. So. Teen watter koers? Daar is nou rentekoers. Moet ons 25.420 rand belê om, kom ons sê, 39.250 rand, oef, ek hoop het gaan werk, oor 3 jaar en 9 maande te. Kom ons sê, watter koers wat maandelik saamstel.
So ek wil weet, die bank gee vir my 'n sekere persentasie rente wat maandeliks saamstel, né? En ons wil graag ons wil weet hoe wat is daai koers? Wat sou daai koers gewees het as ons oor 3 jaar en 9 maande kan groei van R25,420 na R39,250? So kom ons sê ons worry nie gaga oor enigiets, ons vul net die formule in. En dan as dit die werk hier dan worry ons. Die eindbedrag moet R39,250 wees. En ons begin 'n belegging met R25,420. Nou die koers weet ons nie, dis R op 100. Maar dit stel maandeliks saam. So, dis eintlik R gedeel deur 100 en gedeel deur nog 12 van ons 12 maande in 'n jaar. Of jy kon R met 12 gedeel het en dit op 100 gesit het. It's the same thing. Of, jy kan dit met 1200 deel. Ok, en dan het ons 3 jaar en 9 maande. Hoeveel samenstellings is 3 jaar en 9 maande? Wat is 3 maal 12, wat 36 is, somme al klaar in 3 jaar, en dan plus ons nog 9 by. So dit is 45 samenstellings. Of jy gaan 45 keer die rente uitwerk. En al wat ek doen is, kyk nou baie mooi, ek gaan nou eers net daai wegdeel, kom nou hier so, ek gaan net eers daai na weg deel so toe, so kom ons deel dit gaan. 39,250 gedeel deur 25,420, en dan kry ek, gewoonlik hou ek ervan om 'n breek neer te skryf, nie 'n decimaal nie, maar hier is nou nie 'n decimaal nie, so ek gaan nou klomp decimaal, ach, hier is nie 'n breek nie, 1,544059, en dit is gelyk aan, 1 plus R, en as ek met 112 deel, dan is dit 1200, tot die mag 45. Ok, nou moet ek hierdie 45 daar wegkry. En die manier om hom weg te kry, is om die wortel van 45ste wortel van albei kante te vat. En as ek dit aan die regterkant vat, dan verloor ek, dan gaan hy my net weg. Nou kan ek daai ding in my calculator intik, en jy kan eindelijk van hierdie akkies nou ontslaan raak. So die 45ste, ek tik blank wortel in, dan sit ek 45 daarin in 'n answer. En dan gee dit vir my 1,009700. En daai kant kry ek 1 plus R op 1200. En dan gooi ek net die 1 oor, tik ek net min 1 in my calculator. En dan maal ek met 1200 regdeur. Dan kry ek R as 11,64%. Kyk gaan mooi daarna. Kyk daarna. Dit is belangrik. Uiters belangrik jy dit kan doen. Jy word getoets op in graad 11. So check it out. Is het makkelijk? Ja, is super makkelijk. Sê vir my wanneer ek kan aangaan. Meneer, kan my aangaan. Arno? Ja, kom maar. Goed, ok, nou kan ons die volgende doen. Want hy het eers vroeger, vir 4 jaar lang, daai 9% gespaar het. Ach, daar het R25,000 teen 9% gespaard. Waar was dit? Dit was daar. R20,000. Ons het R20,000 vir 4 jaar teen 9% per jaar gespaard. Toe kry ons R28,231. Toe vat ons dieselfde bedrag. R20,000. Ons sit ook vir 4 jaar in die bank. Maar ons 9% is toe maandeliks saamgestel. Toe kry ons 'n klein bedrag en meer. Slak in amper R400 meer. Nou, hoekom is dit so? Wel, die onderste bedrag, die onderste som, het ons 9 gedeel deur 12 gevat. 9 gedeel deur 12. Is 'n klein persentasie, maar ons elke maand 'n persentasie bygesit. En dan groei die rente op rente 'n bietjie vinniger, en toe kry ons 'n bietjie meer geld. Nou, om van effektiewe na nominale koerse of nominale na effektiewe koerse te skuif, fix ons dit. So, die bedrag, as jy per jaar
jou rente bereken. Dan gaan jou bedrag een klein beetje kleiner wees, as jy dit per jaar maandelijk saamgestel doen. Want jy het elke maand een klein beetje rente. So nou kan ons either die per jaar rente sy presentatie hoër maak, om aan te pas, of ons kan die maandelikse samenstelling sy presentatie klein beetje kleiner maak, zodat die bedrag dieselfde is. So met andere woorde, as die lijn nou R50.000 in die bank sit, teen, kom ons sê, 10% per jaar, maandelik saamgestel, en Arno sit ook R50.000 in die bank, teen 10% per jaar, maar syne is net 10% per jaar, dis nie maandelik saamgestel nie, dan gaan die lijn een klein bykie meer geld hê as Arno, aan die einde van whatever tydperk. So ons kan either die lijn sy 10% bykie minder maak, na 9,1% toe, dan gaan sy selfs as Arno heen, of ons kan Arno sy presentatie klein bykie hoër maak, so dat hy in die lijn precies self is. En dis wat ons by hierdie skuif doen, so jou vergelijking like so, 1 plus I effectief, is gelijk aan 1 plus I op N, daar is nominaal, tot die mag N. En, baie belangrik is so, uiters belangrik, jou beginbedrag, P, hoeveel geld jy in die bank sit, en die aantal jare, of die tyd, is nie van toepassing nie. Dit maak jy saak, hoe lang jy in die bank sit nie, dit maak jy saak, wat die bedrag jy gaan, of jy nou 100.000 of 200.000 rand sit, maak klat jy saak, jy wil nie die presentatie verander. So kom ons kyk hoe werk daar vergelijk. So, ons belê R16.000 vir 3 jaar teen 8% per jaar maandelik saamgestel. Okay. Nou, my mooi kyk. Ek wil weet, wat sal hun ooreenstemmende effectieve koers wees. Gaan nou dit verduidelik. So hier is my voorbeeld, 1 plus I effectief is gelijk aan 1 plus I nominaal op N tot die mag N. Nou, een effectieve koers is net per jaar. Is net die rente per jaar. Een nominale koers is al die ander. So, dit beteken enig iets wat maandelik saamstel, wekeliks, kwartaaliks, halfjaarliks, al die goed wat jy net een keer een jaar plaasvind, die word een nominale koers genoem. Al die ander berekeninge wat jy net een keer een jaar doen, word een effectieve koers genoem. So hulle vraag vir jou, wat sal een ooreenstemmende effectieve koers wees? So hulle wil hierdie blauw kant weet. Nou, so nou gaan ek die sommetjie hier doen. 1 plus I effectief is gelijk aan 1 plus I nominaal oor N tot die mag N. So ek kan nie die effectieve kant invul nie, want ek wil het juist weet. So 1 plus I is gelijk aan 1 plus, nou daai beginbedrag van R16.000 is nie van belang nie. Die jare ook nie. Ek wil net die nominale koers hê. En dit is 8 gedeeld deur 100. En maandelik saamgestel beteken 12 gedeeltes tot die mag 12. Nou wat ek doen is, ek tik net aan rechterkant in my calculator in, tik min 1. Ek gaan doen gaan. Akkie, 1 plus 8 oor 1200, of gedeelde 100 gedeeld 12, tot die mag 12, is gelijk aan, en dan min ek net 1. Dan krijg jy die waarde van 0,0829, whatever. Maar ek wil R hê. Dit wil sê, R is gelijk aan, ek maal met 100. En dan krijg ek 8,3%. Skryf het gaan af, maak jou notas. En dan gaan ek dit geweer deurgaan, want dit moet, waarskynlik voel het nog vir jou bietjie vaag wat ons doen.
Sê vir my wat ek kan aangaan. Meneer, kan maar aangaan. Ja. Right, so wat hier gebeur? As die een ou, as een ou bedrag, enige bedrag wil belê, maandeliks saamgestel, nee, en hy sit dit vir 8% in die bank, dan moet iemand anders, nee, dieselfde bedrag, vir ongeacht hoeveel tyd, teen 8,3% insit, sou hy het net jaarliks wil bereken. So as jy jaarlikse ouse rente wil bereken, een keer een jaar, dan moet jy het bereken teen 8,3%, terwyl as jy het maandeliks bereken, dan bereken jy het teen 8% per maand. Dan ga jy dieselfde bedrag kry in die einde van die tydperk. Dit is eindelijk wel bediening. So kom ons doen net gaan die reverse van dit. Ok, ek wil weet, Pieter, wil geld belê teen 12% per jaar. Nou, hy wil graag weet, teen watter koers wat half jaarlik saamstel. Moet hy sy geld belê om die selfde opbrengs te kry. So, hy wil graag weet teen watter Hy nou, die bank sê nou vir hom, okay, fine, bring vir ons jou geld, jy kan het belê teen 12% per jaar rente. Hy wil net weet, as hulle nou vir hom halfjaarlikse koers aanbied, wat moet daai koers wees, so dat hy dieselfde opbrengs, so dat hy dieselfde geld kry in die einde van die dag. So, 1 plus I effectief is gelijk aan 1 plus I nominaal op N tot die mag N. Jy moet nou vir my vraag, watter een moet jy invul en watter een moet jy uitwerk? Watter een is daai? Is daai 'n jaarlikse samenstelling of iets anders? Daai 12%. En dan is hy die linkerkant of die rechterkant? Wat wil jy weet? En wat het jy gekry? Dis wat beteken is die heel moeilikste. Is daai 12% vul jy het in die linkerkant of in die rechterkant in? Is een manier om te vraag, of die ander manier om te vraag, wat soek jy? Jy soek een koers wat halfjaarlik saamstel. Daar, dis wat jy soek. Jy soek een halfjaarlikse koers. En enig iets wat nie jaarlik saamstel nie, is nominaal. So jy soek die nominale kant. Jy soek die kant. Jy weet nie wat jy aangaan nie. So jy kan nie dit invul nie. En halfjaarliks, is hoeveel halves is aan een jaar? Dat is 2 halves in die jaar, so dit gaan 2's word. En hierdie ene is 1 op 12 op 100. Want I is die percentage op 100. So kyk gauw of jy kan I uitwerk in die som. Kyk gauw of jy kan. Skryf vir hy af en kyk gauw of jy I kan uitwerk. Kyk wat jy kan doen nou. Right, en dan sê vir my, as jy nie weet wat om te doen nie, of jy sê vir my as jy antwoord het.
Maar was E gelijk aan 0,12? Op nummer 12? Nee, 0,12 is E. Oké. Okay. Ik denk zo niet. Oké, okay, kom eens terug net gauw 1 plus 12 op 100 in. Is dit 1,12, ne? Ja. Oké, okay, goed. Right. En aan die kant het ek 1 plus I 2, 2. En nou wil ek hy 2 weggee. So ek gaan die tweede wortel vat, of net die vierkantswortel van 1,12. En dit geef my 1 plus I op 2. Onthou, halfjaarlik saamgestel is, ek gaan uitvang ene. Want hoeveel halves is aan een jaar? 2. So die getal in die onderkant moet 2 wees. So nou vat ek die vierkantswortel van die antwoord. Root answer is gelijk aan. Dan krijg ik 1,0583 is gelijk aan 1 plus I op 2. Dan minus ik 1. Nou, dan krijg ik obviously 0,0583 is gelijk aan I op 2. Dan maal ik met 2. En dan krijg ik 1,1 0,1166. Dis I. En vandaar wil ek R uitwerk, so ek maal het net met 100. R is dan 11,66%. Ek gaan mooi wat ek gedoen het. Kom, ek het, ja, ek het afgerond. Het jy afgerond? Ja. Ek moet afgerond. Nie afgerond hier. 2 decimales, aan die einde. Kan jylle nog onthou wat hier koop is? Jelijn? Nee, meneer. En Arno? O, jylle het die graag... Jylle het die gap, man. Jo, dis a huge gap. Oké, by saamgestelde rente het ons alles gedoen wat ons moet. Nou gaan ek gaan gepraat oor enkelvoudige rente. En jylle gaan het dalk net vir een ding gebruik. Enkelvoudige rente. En sy formule lyk so. A is gelijk aan P hakkie 1 plus I maal N. So jy saamgestelde rente kom die N as 'n eksponent bo op die hakkie en hier is dit net by enkelvoudige 1 maal of I maal N. Nou enkelvoudige rente beteken die volgende. Sien maar jy leen R10,000 by my. Dan sê ek vir okay, van jy leen het vir 3 jaar. Ek gaan net een keer rente uitwerk op. En dan gaan jy charge jou rente. So ek werk jy elke jaar een bietjie rente uit en charge jou die rente nie. Ek sê net vir, ek gaan een keer die rente uitwerk en die rente gaan R3,000 wees, so jy skuld met R13,000. Hoe jy dit ook al betaal? As jy dit môre betaal, skuld jy met R13,000. As jy dit 3 jaar betaal, skuld jy met R13,000. Dis hoe enkelvoudige rente werk. En meeste van hierdie loan shark complex werk met enkelvoudige rente. So as jy eers geld by hulle geleen het, kan jy die vinniger afbetaal nie, maak die saakie. Jy betaal die volle bedrag terug. Ok, nou enkelvoudige rente gaan ons by huurkoop gebruik. Dis vir huurkoop. Een huurkoopkontrak. Nou, wat is huurkoop? Huurkoop is wanneer jy iets op skuld koop. So, wat, een TV. Een TV kost bijvoorbeeld... sê nou maar R5,999. Dit is nou cash, contant. Maar, sê nou maar, jy moet die TV hee. Nou, en jy het nie R5,999 nie. Dan kan jy het ook op een huurkoopkontrak koop. So, daar is die eerste optie. Jy sê die cash neer. Dit is optie 1. Optie 2 is, jy vat een huurkoopkontrak. En die huurkoopkontrak het voorwaardes. Dit het bijvoorbeeld, sê nou maar, 10% deposit doen. Wat jy met neersit. Dan gaan jy dalk 15% rente per jaar betaal. En jy gaan dit dalk moet afbetaal oor 2 jaar. Obviously, dit gaan jou baie dierder uitkom werk as R6,000 om dit te doen. So kom ons kyk. 1.
Ek wil graag weet, wat is my deposit toe? Ok, dit is ook een Mickey Mouse vraag. En dan sê jy, dit is uiters moeilik. Dit is wiskunde G, graad 12. So, jy moet nou 10%, kom sê 10% deposit. Jy moet nou 10 op 100 maal met daai. Dan kry jy 599 rand en 90 cent. Ha, is dit waar? Dit is jou deposit toe, en daarvoor kry jy 1 punt. En dan wil ek vir jou weet, volgende vraag. Wat is my maandelikse premie? Wat is premie? Wat gaat het my maandelik kos om my tyfie terug te betaal? Nou, baie belangrik. Jy moet een enkelvoudige rentekoersformule gebruik. A is gelijk aan P, hakkie 1 plus I maal N. Nou, die bedrag waarmee jou skuld begin. P is die principal bedrag. Dis die bedrag waarmee jou skuld begin. Waarmee begin my skuld? Wat skuld ek? As ek die winkel uitstap. Ek skuld die volgende. Ek skuld die 5,990 rand, 5,999 minus die deposito toe. 5,999 minus 599 rand en 90 cent. Ek skuld die volle 5,999 nie. Hoekom hy? Ek het nou net geld neergesit, die deposito toe. Soos ek skuld die bedrag sonder die deposito toe. So ek skuld net 5,399 rand en 10 cent. So dis die bedrag waarmee my skuld begin. Dan, my rentekoers is 15. 15 op 100, dis I. Maal die aantal jare wat ek gaan betaal. Wel, ek gaan het oor 2 jaar betaal. So kos het gedaan ek elke keer. Dit geef vir my 7,018 rand en 83 cent. Dis die totaal wat ek nog gaan betaal. So, as ek my maandelikse premie uitwerk, dis 7,018 rand en 83 cent, ek gaan dit met 24 deel, van as 24 maande in 'n jaar. Ok, so ek deel dit met 24. En dan kry ek 292 rand en 45 cent. En dis 'n hierkoopsom. Dis nie baie moeilik hier, ne? Julle? Nee, meneer. O, julle is moeg. Op! Skryf het gaan af en vat 'n 4 minuut of 'n 3 minuut te breek. Doen gedaai. En dan sê vir my wanneer jy reg is. En dan is nog een sommetjie en as ons klaar. Dan sal ek julle laat gaan. Ons doen net die hierkoopse maaikie. Daar is 2 type hierkoopsomme wat jy kan kry. En dan moet al wat ons dan moet doen, as ons dan finansiële wiskunde die dag doen in die klas, nee, dan al wat ons gaan doen is, ons gaan net vir jou tydlyne wys waar jy goed is met meng met mekaar. Want jy kan een saamgestelde rente doen, jy kan een enkelvoudige rente doen, en jy kan nominale skuiwings doen. Dit is al wat jy moet kan doen. En dan doen ons een tydlyn som. Kan ek, sê vir my as ek kan aangaan? Meneer, kan my aangaan. Ok, goed. Wat kos een nieuwe iPhone? Kan enige met my help? Hallo. Ons koop een iPhone. Wat kost een iPhone? Google. 639 rand per maand. Ja. Van 639 rand per maand. Okay. En hulle is mos nou cool. Is dit oor 2 of 3 jaar? 3 jaar. Ja. Okay. Dit kost soveel per maand.
En ons gaan vir 3 jaar die contract betaal, ne? Vir 3 jaar die contract betaal. En ons gaan geen, okay, wat koop hy van, hoeveel kos hy? Eindelijk. Ek gaan iets kyk wat hy aan gaan, 36. Hy kos eindelijk R13,999 vir die nieuwe phone. Nou. So as jy hem cash koop, is het R14,000. Anders betaal jy R639 per maand vir 3 jaar contract. Nou. Dat is geen deposit nie. Nice. Of gaan ons deposit neerset? Nee. Ek kos, ons moet die deposit neerset. Ons moet. Daar is wat? R500 deposit toe. Eindelijk is dit net vir hulle om die papierwerk te doen. R500 deposit toe. Ek wil by jou weet, nou, die is ons die myn vraag. Watter koers, teen watter koers betaal ons die foon af? Dit kan 'n tweede vraag wees, dit hoef vir die eerste vraag te wees nie. Ek wil by jou weet, miskien vir die eerste vraag, dat jy net kan sien, ek wil weet, hoeveel betaal jy vir die foon? Hoeveel betaal jy vir die foon in totaal? Hoeveel betaal jy op 'n huurkoopkontrak? As jy nou 'n huurkoopkontrak uitwerk, hoeveel gaan jy betaal vir die foon? Ok, jy gaan R500 die dag in die winkel betaal, ne? Plus, jy gaan R36 keer betaal, ne? Dis 3 jaar. Hoeveel is daai? 23,504 rand. Kyk of ek krijg is. Jy gaan 'n klein bietjie meer betaal. Amper R10,000 meer vir die foon. Maar nou kry jy hom 'n bietjie ligtyd by, ne? En 'n paar SMS'e. Ok, teen watter koers, teen watter rentekoers betaal ons daai foon af? Ok, dis 'n huurkoopkontrak, so jy moet onthou dis enkelvoudige rente, so dis hierdie formule. En dan, die beginbedrag is die bedrag, kyk nou baie mooi, die beginbedrag is die bedrag sonder die deposito, want jy kan nie rente op die deposito betaal nie, jy deposito net betaal. So ons begin met 'n R13,499. Kyk gou mooi dat jy verstaan waar ek daai kry. Ek het die R13,999 met R500 geminus. Toe kry ek R13,499. Dis beginbedrag. 1 plus die koers is R op 100 en die aantal jare is 3. Dan die eindbedrag, baie mooi, kyk. Die eindbedrag is net R23,004. Weereens, ek kan nie die deposito deel van die rentesom maak nie. So ek gaan na ek die R500 deposito betaal het, gaan ek nog R23,004 betaal. Dit het ek gekry eenvoudig deur my 36 paaiemente te maal met R369. Ag R639. Nou deel ek gou daai weg. Kom ons deel gou dit weg. Gedeel deur 13499. Dan kry ek 1,704126 is gelyk aan 1 plus kyk mooi 3R op 100. Dan gooi ek 1 oor minus 1. En dan kry ek 9505 op 13499. En ek hou dit as 'n breek. En dit is 3R op 100. So maal met 100 en deel deur 3. Maal met 100 gedeel deur 3. En dan kry ek 23,47% rente. Wat huge is. Dis jou ander huurkoopsom wat jy moet kan doen. Like it fun? Ja. Skryf het af of neem het af.
Oké, okay, dus je klaar kan je gaan. Dat is niks meer niet. Ik denk ik moet veel ietsie aansturen om te doen hier op, of ik denk ik moet eerst wacht en zeker maak wanneer jullie hoor skryf. Ek is ook blij om ze dit ingeslip. Oh, ek het ons toetsdatum, is hier so, ek sal goed kyk. Ek denk dat Jelijn het nou vir my deurgestuur, ek het dit al aan, nie? Okay. So Jelijn het dit vir my deurgestuur, ek gaan nou maar gaan kyk, want ek wil vir julle miskien een extra les iwers in squeeze. Iwers een les in squeeze. Oké. Okay. So, lekker naweek. Onthou, daar is maandag, as jy maandag aan chemie wil bywoon, saam met ander ding is jy welkom. Nou. Maar ek verstaan as jy nie sal nie. Bye bye. Tussens jylle, lekker naweek. Bye.